Hallo julle, raai wat? Raai wat? Dis tyd vir nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Obviously. Nuus in 'n nutshell, trots geborg deur Holle Afrika se Klapmelk. As julle like vir online gaming, doen dit responsible, gaan registreer. Dis nie so duur nie. Anyways, let's get down to business. So raai wat, julle? Gister het die City of Tshwane se deputy mayor, en hy is die MMC of Finance, hulle budget vir ons voorgelê. En weet julle wat? Daar's niks niets daar nie. There's nothing to get excited about. Dit is just like everything we've heard before, maar bietjie aangepas voorgestel. Okay, long story short, dit lyk nie of hier nog iets beter gaan word nie. Hulle het nie eers 'n budget in vir potholes nie. En ja, ek weet julle is al moeg om oor die potholes te hoor, maar hoor my hart. Kom ons praat net gou weer hieroor. Gedurende sy speech het hy een sinnetjie oor potholes sê en dit gaan ietsie soos dit: "We are currently in a ward with potholes that will be able to restore by our Bonacaud asphalt license." Asphalt wat? Ja, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar dis die eerste keer wat ek van hierdie license hoor, okay? Laaste wat ek gehoor het, het hulle nie materiaal gehad om hierdie asphalt te maak nie. Nou kom praat hulle van 'n license. Never mind dat hulle ons nie eers 'n bedrag gee nie. How rude. Wow. Aan die begin van die jaar het die City of Tshwane in 'n reply vir my gesê dat daar 14.5 miljoen is vir 9 goedgekeurde gate, slaggate om reggemaak te word. Dis nie eens potholes nie. Teen Maart toe sê hulle daar's geen funds vir emergency repairs nie, okay? Fast forward to Mei, nou is daar niks. Niks. En in meanwhile toe praat ek met sulke ander slim oomie wat gesê het om die meer as so wat 60 slaggate. Het dit sink in? Mind the pun. 60 slaggate dat hulle meer as 720 miljoen rand sal kos. En dan praat ons nie eers oor die 5 potholes wat ons meier sê daaroor in die stad, maar wat hulle blykbaar 99% van die DA se kak reggemaak het nie, sê hulle. Anyways, julle, die res van die budget speeches, bla bla bla, bla bla bla, wara wara was, I mean, wie van ons gee regtig om op hierdie stadium? Ek dink service delivery is meh, soos hulle gesê, die prioriteit is na die townships toe geskuif. En ek wil sê, ek dink nie eens ek sien daar 'n verbetering nie. Julle? Anyways, julle. So dis nou apparently nuus in a nutshell so vir 'n Vrydag so vinnig. Wat sê julle van die 49 refugees wat USA toe gaan het? Wil julle saam gegaan het? Is julle spyt? Wonder julle ook? Chat bietjie saam hier onderaan, doen ek vir hierdie naweek 'n opvolg. Dis nuus in a nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Bye. Dis baie ongeskik.